Ons het die voorreg om verborge gesels met Lulu Krugel. Krugel, Krugel, Krugel. Ek het vir jou gevra, nee nee, nou het ek het weer verkeerd uitspreek. Is reg, daas is verkeerd. Dit is baie naby aan die Duitse uitspraak. Hoor, ek weet my man. Hoorie my man Krugel, Krugel. Ja, ja. Ons was met Lulu Krugel sy is van PwC. Hulle het voorheen hierdie week, uh Dinsdag se kant, het hulle in Netwerk 24 het PwC en sy syn haar span het 'n het 'n baie goeie vooruitskatting van die begrotingsrede gedoen en vandag is jy hier om dit met ons te bespreek en in diepte daarna te kyk. Welkom, welkom. Baie dankie. Nee, nou ja, laat ons dadelik inspring. Julle vooruitskatting het 'n paar goed gesê. Jy het gesê aksiesbelasting, met ander woorde sigarette en drank en dis die smeer, die sintekse gaan hoor wees. Dalk BTW, jy het bekommer oor waar toelaaggeld vandaan kom. Baie van julle vooruitskattingse het dit nou so gebeur soos wat jy gesê het. Ja, ons ek moet sê ek het 'n ongelukkige krediet daarvoor vat. Nee, dit is my kollegas wat aan ons belasting afdeling werk maar hulle was nogal redelik akuraat geweest. Die BTV bespreking was 'n bietjie in die gange en ehm um, ek dink ons het nie verwag dat dit nou sal gebeur hierdie jy hier, weet hier, met hierdie met hierdie begrotingsrede enie maar die minister het ook gister gesê as ons gaan kyk na algemene inkomste toelaag of sekere van die ander sosiale eh uh, toelaag wat hulle wat hulle in werking wil stel sal ons sig halt van iewers af moet kry. Mm -hmm. So uh, hy het genoem dat dit moenie heeltemal gerus raak nie daar kan belastingverhogings kom in die toekoms daar was nog nie 'n definitiewe besluit oor waar die belastingstoelaaf vandaan gaan kom ja. of hoe dit gaan implementeer nie ja. daar was nie 'n bevestiging of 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 'n vasgestelde plan nie maar die feit soos jy sê dat hy genoem het mm. dit is op die tafel mm. dit is 'n probleem ons moet daaroor is amper soos die nuwe CEO van Eskom ons moet nog iets daaroor doen <laughs> maar dit gebeur nie regtig nie uh, maar ma, waar is daar vertroue op 'n stadium met 'n mens iewers daai geld gaan kry Wel die realiteit is uh, ons het 'n paar jaar gehad wat die belastinginkomste regtig ons aan die positiewe kant uh verras het. Ehm uh, meer belasting in inkomste as wat ons gedink het daar gaan wees. Hierdie jaar weer een soos ek sien my kollega het dit gesê omtrent 90 miljard rand. Ek dink dit was 94 wat ons meer gekry het uiteindelik as wat wat die verwagting was in die mediumtermyn begroting. Ehm um, ons gaan ongelukkig die kanse dat dit gaan voortduur is min. Oh. uh want uh, as mense gaan kyk na die ekonomie, jy het, uh, ons het reeds gesien dat byvoorbeeld die inkomste van uit BTW was minder as wat daarvoor begroot was. Persoonlike inkomstebelasting was meer, uh wat mense seker kan sê met dis 'n verrassing, maar ek bedoel dit dit hang af, dis nie iets wat mense oor 'n besluit het nie terwyl uh, as jy gaan kyk na BTW, uh, dit word gehef op jou besteding. So mense het uiteraard huishoudings het minder bestee, minder bestee yeah. maar as 'n mens gaan kyk na salarisverhogings en so aan Uh, dan was daar tog uiteindelik 'n bietjie meer geld daar jy het nie 'n keuse nie jy moet dit maar betaal ja. en dan natuurlik ehm um, maatskappybelasting het ook aan die positiewe kant verras maar die kans dat dit gaan voortduur is min ehm um, baie van die toename in maatskappybelasting wat ons die laaste paar jaar gesien het was as gevolg van veral die mynboumaatskappye baie baie sterk ja. toename in pryse vir hulle produkte en uh, dit is nie meer die geval nie so As ons wil kyk na 'n algemene inkomste toelaag, eh uh, wat ons nou al die laaste, ek dink 3 jaar bespreek, hmm. dan sal daai geld van iewers af moet kom. Sy. Daar's 'n paar punte wat die minister aangeraak het wat ons vandag wil bespreek. Kom ons begin gou by Eskom. Wat hmm. het alles te sê van Eskom? Ja, die die grootste gedeelte van die begroting het eintlik gegaan oor Eskom. Ons wou hoor wat hulle planne is met Eskom, eh uh, want ek dink weer eens is dit 'n geval van Ek dink in president Ramaphosa se eerste staatsrede 6 jaar terug het hulle al planne op die tafel gesit en waarvan het ons baie min gehoor. So dit was goeie nuus gister dat ons ten minste gehoor het wat van die planne is met Eskom. Ehm um, ek dink oor die algemeen het ons verwag dat daar wel iets gesê gaan word oor 'n uh, belasting to toegewings wat gemaak word vir huishoudings en besighede wat uh, kyk na herniebare elektrisiteit. So dit was nie dit was nie 'n dit was, nie, dit was welkomme welkomme yeah. nuusmanie verrassing nie en ek dink dat ons ook verwag het is die nuus rondom Eskom se skuld en dat die staat dit op hulle ehm um, op hulle balansstaat basis um, neem en en van Eskom se balansstaat afhaal. Nou ek het nog altyd 'n bietjie van 'n 'n uitkyk daarop gehad wat maak dit nou rarig sags in 'n moordarbeiding want die staat is in elk geval verantwoordelik vir daardie geld as koms te skuld ja, ja so, hulle staan in elk geval hulle staan in elk geval voor dit word borg gegee vir daai skuld presies maar um, ek dink as jy iemand is wat wel aan Eskom uh een of ander lening verskaf dan is dit maar soos iemand anders uh wat borg teken en nou sê weet jy wat ek betaal nou my jou skuld so nou lyk like ja. jy 'n bietjie beter en uh om daardie rede kan jy 'n beter rentekoers kry en so aan. So ehm um, dis dis maar as 'n mens kyk vanuit 'n staatse van die staatse perspektief of maak dit nie regtig 'n groot verskil nie. Hmm. Vir Eskom en uh, vir byvoorbeeld die finansiële instellings wat vir hulle lenings verskaf, maak dit tog 'n verskil en gee dit vir hulle die vermoë om te sê, maar ons het 'n bietjie meer geld om dinge mee te doen. So ek hoop dat dit die geval is dat dit nie 'n situasie is van nou het ons 'n bietjie meer geld om te mors nie. Ehm um, want ja, dit is dit is die laaste ding wat ons wil hoor. Ehm en ek dink ja, ons ons wag nou al vir 'n hele paar jaar lank om te hoor uh oor die moontlike opbreek van Eskom en verskillende besighede ja. ontbondeling. Daar sê baie dankie vir die baie mooi Afrikaans taal. <laughs> Dis <da. laughs> my ma sal baie trots wees op jou. <laughs> die ontbondeling van Eskom. Ehm um, en ons het nog baie baie min daaroor gehoor. Ehm um, Dit is kompleks. Ek stem saam want dit is elke keer hulle verskoning is ja, dis kompleks, maar die maar ja, dis ook nou al hoeveel jaar later. En ek dink dit verstaan is wat wat bietjie vroeër ook die die punt gemaak het om te sê weet jy wat, ons moet regtig begin dink waar die private sektor dienste kan verskaaf. Ja. Ehm um, en dit en dit suksesvol kan doen en die staat nie nodig het om dit te doen nie. En ja, ek dink as Suid-Afrikaners ons is 'n bietjie bietjie gefrustreerd oor ja. wat besig is om te gebeur die dienslewering so aan maar ek dink wêreldwyd is daar ook 'n tendens waar daar tipies deur staatsinstellings vroeër dienste gelewer word ge, gelewer is wat nou deur die private sektor, sektor, sektor gedoen kan word ja. en daar is geleentheid natuurlik vir ja. vir die private sektor om betrokke te raak spesifiek ja. ook met groen energie hernieuewering ja, ja. daar is nou in hierdie begrotings hierdie ook 'n ruimte daarvoor Ja. Ehm um, absoluut ek dink wat wat vir ons interessant was ons te na 'n paar uh nou 'n bietjie navorsing gekyk vir die laaste paar jaar gedoen het gedoen is nou rondom die ehm um, herniebare energie prog program wat die staat uh begin het 'n paar jaar terug as mense gaan kyk hoeveel ehm um, solar uh wat solar uh, plekke of sonplase ple, ja. daar sonplase daar is baie dankie ja maar jy dink jy alweer dag in Engels <laughs> so mense verstaan dit presies ja die die sonplase iem um, hulle gebou het eh hmm. uh, die afgelope paar jare en as jy nou kyk wat met huishoudings gebeur en die hoeveelheid sonkrag wat wat huishoudings nou insit. Ehm ja. um, verwag ons dat dit in hierdie jaar 50-50 gaan wees dat dit dat dit net soveel soos van huishoudings gaan wees wat wat sonkrag het, uh, kan voorsien as wat in totaal van daai van daai sonplase hmm, afkom. Projectel. So dit is dis 'n dis 'n massiewe verandering. Ehm um, maar ja, soos jy gesê het, ek dink een van die groot dinge wat belangrik is is die vermoë van ehm um, ondernemings wat ekstra elektrisiteit kan opwek om dit terug te verkoop ehm um, aan Eskom. Dis nog 'n probleem en selfs huishoudings ook. Dis ja, ja. nie in alle plekke waar dit gebeur nie en ek dink dis 'n baie belangrike uh toekomstige bron van energie wat ons moet aandink oor hoe ons dit gaan hanteer. Lululo, ons gaan nou nou verder gesels na die nuus. Um, ehm daar's nog baie baie vrae wat ons wil vra oor die begroting en wat jou opinie daaroor trends is. Natuurlik is ons besig om te ons self met Lululo Krugel van PwC oor haar ondleding van die begrotingsrede gister. Lululo, ons moet ons moet uitkom by 'n paar goeters wat mense amper van vergeet in die huidige uh, sosio-politieke ekonomiese omstandighede is al baie dinge wat in die groot klub gang gegaan word. Maar ons vergeet van die pad ongelukkige fonds, mm -hmm. ons het vergeet van die lankbank wat die laaste 2-3 jaar basies oneffekatief is. Mm -hmm. Ons het vergeet dat ons nog 'n SAL het. Mm -hmm. Wat het aan die begrotingsrede daarmee gebeur? Uh baie van hierdie staatsondernemings het 'n paar rand gekry, 'n hele paar rand. Ek weet SAL 'n miljard rand. Ehm um, so dit is soos jy sê, ek dink mense is so opgeswoep met alles wat met Eskom gebeur nee. en dit het die gesprek so totaal en aloor donder dat ons van al hierdie ander staatsondernemings vergeet wat nee. ook nog geld gekry het en ek dink die groot ding ehm um, net so tussen hakies daarsoontrent ek dink laaste laaste wat ek gekyk het iets so 270 verskillende staatsondernemings ek dink meeste suid-afrikaners is glad nie bewus daarvan nie nee 270 <tus> en party van hulle kom al van 1930 af ehm um, so daar's Ek dink al 'n hele paar jaar gesprekke om te sê maar ons moet dit minder maak, moet almal van hulle daar wees, moet party nie geprivatiseer word nie, is party van hulle nog enigstens nodig. Ehm um, met hierdie groot staatsondernemings, ek dink die die groot frustrasie is mense voel gaan dit dalk nou ook Miskien is 'n pakkie net dieselfde nie, maar gaan dit ook soos die Eskom word wat wat uiteindelik al hierdie ekstra geld wat elke keer 'n bietjie elke keer 'n bietjie of eintlik is dit 'n bietjie baie. Maar as jy mense nou kyk na nou wat wat Eskom gekry het, is dit miskien nou nie so baie nie. Ehm um, dit los nie die probleem op nie. Uh ons praat al vir seker die laaste 8 jaar oor staatsondernemings, ek weet eh uh, op daardie stadium nog minister Gordhan wat gesê het maar ons gaan hierie en hierie en hierie en hierie in plek sit om seker te maak dat die geld wat ons vir hulle gee reg aangewend word en so. Ehm um, en dit voel net asof dit nie 'n verskil maak nie want gister het ba weer 'n hele paar bedrae na die staatsondernemings toe gegaan en ehm um, mense voel dit so bietjie in 'n 'n swart gat in wat nie noodwendig eh mm -hmm. uh, die die gewenste uitwerking het nie. Die opbrengs nee, geniet. Mm. Ja. Lule, wat van 'n brandstofheffings? Ek het sien daar was dan 'n bietjie verligting vir voetselvervaardigers. Ja. So ek dink dis iets waar oor daar ook heel wat gesê is die laaste. Ek mens voel so half ehm um, jy weet as jy moet alternatiewe voorsiening maak vir voor elektrisiteit dan behoort die staat staat nou nie eintlik geld daar uit te maak in terme van die brandstofheffings en die pad ongelukke fonds en alles nie want dis nie waarvoor dit gebruik word nie. Ehm um, so daar is nou al vir 'n paar jaar vir die landbouomgewing weet ek is dit is dit iets wat hulle ingestel het en nou vir voedselvervaardigers ook. Ek dink dis 'n bietjie bietjie positiewe nuus. Ehm um, uit die aard van die saak, ek dink weereens omdat ehm um, omdat daar geld nodig is, kon dit nee. nie vir almal ehm uh, ingestel word nie en ek dink ook dis dis iets wat 'n bietjie moeilik is om te administreer. Mm. Want hoe besluit jy nou iemand wat nou 'n kragopwekker by hulle huis het? en uh, waarvoor gebruik jy nou regtig daardie diesel? So dit begin 'n bietjie moeilik word om te administreer, maar dit is dit is 'n bietjie goeie nuus, so ja. As mens dink aan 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 werk, mm -hmm. mense wat werk skien laat, natuurlik is die die staatsamptenare is 'n groot poging om 'n groot deel van die land werk te gee. Mm -hmm. uh, Staatsdiens mm -hmm. is in wese maar 'n manier om die publiek werk te gee. Dis er reg. Ehm um, hoe lyk al die salarisse? Gaan dit aangepas word? Wat almal ons almal klaar na alvyare lank en hmm. sê daar is te veel van die begroting wat na salarisse toe gaan. Ja. En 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 na dit praat ons nog werk hoe lyk die werkers uitsyfer? Ja. Op 'n stadium paar jaar terug was dit bykans 40% van die begroting wat betaal is aan salarisse. So alles wat wat die minister gister gesê het, 40% daarvan het gegaan vir salarisse. Die laaste paar jaar het daardie syfer minder geword. So daar was 'n ehm um, 'n definitiewe poging om te sê ons pas dit aan. So ons sit nou so min of meer by 30% wat wat goeie nuus is mm. en en weer eens as die mense gaan kyk na die staatsskuld, die tekort op die begroting, goeie nuus vir daai uitgekom het en dit wys dat ehm um, die nasionale internasionale teorie het regtig probeer om die krane toe te draai. Dit bly egter 'n bietjie van 'n tweespunt en die minister het ook gister gesê dat dit waarskynlik een van die grootste risiko's is vir hulle om wel die tekort op die begroting te be, te bereik wat hulle wat hulle uiteindelik wil. Ehm um, die onderhandelinge moet nog plaasvind. Die regering het begroot of in die, in die staatsrede, ag in, in die staatsrede en die begrotingsrede is daar begroot vir omtrentte 3% verhoging. Ehm um, so, so minder is inflasie. Die staatsonderhanders kan nie gelukkig wees nie. Nee, dit dis ek dink dit is so bietjie een van daai goed. Ek dink almal van ons op hierdie stadium eh uh, wat in 'n posisie sit wat voel uh wat met die inflasiekoers gebeur het Solaris het 'n bietjie mm. het 'n bietjie simpatie daarmee. Ja. Yeah. Ehm um, en maar ek dink aan die ander kant ook uh dit, dit daar's 'n baie baie definitiewe dryf gewees um, om om seker te maak dat daar ons daardie koste begin afkom maar dit was by ver uit die grootste item. So dit was suksesvol. Ek dink nie ons gaan nou skielik sê uh na dieselfde dit blaas weer op na 40% toe nie, maar dit is 'n risiko. En ekskuus werkloosheidsyfers dan nou. O oh, ja. Ja, eh uh, kristal het 'n bietjie vroeër genoem. Ehm um, Suid-Afrika, ek dink ek nou die derde hoogste werkloosheidssyfer in die wêreld. Ehm mm. um, dit was op 'n stadium die hoogste en ek dink as jy mense gaan kyk na die lande wat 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 'n hoë werkloosheidssyfer is ons is is dit nie noodwendig 'n geval van ehm um, dat ons vir 'n feit weet nie. Dis net yeah. so, uh, daar die opnames is lanklaas gedoen. So ons is tipies ongelukkig onder daardie top 3. Dis nou nie waar ons onder die top 3 wil wees nie. En ehm um, Dit dit het ook 'n impak natuurlik op die op die belastingbasis, die hoeveelheid mense wat beskikbaar is om belasting te betaal. Ehm um, en een van die grootste probleme uh in in Suid-Afrika is is die voorsleepende werklikheid. Ehm um, as jy mens gaan kyk na die druk wat dit plaas op die sosiale struktuur, ons het 'n paar jaar terug twee twee jaar terug gesien wat dit wat dit in in KwaZulu-Natal gebeur. Ja. So uh, dis 'n bietjie van 'n van 'n. Da, dan is verbetering op die stand. Nee, dis dis die probleem. Ehm ja. um, ek dink daai as jy mens kan kyk na fiskale beleid en dit wat gister aangekondig is. Ons het tipies monetêre beleid wat deur die, die Reserwebank uh, bestuur word en dan fiskale beleid. Ja. En ons uitgangspunt of of die die fokus wat wat uh, beleid in Suid-Afrika en in die meeste plekke van die wêreld neem is om te sê fiskale beleid is wat die ekonomie moet groei. Monetêre beleid is die een wat die wat bietjie die remme moet aan sit. Ja. So gister se se begrotingsrede was eintlik waar ons 'n groei storie sou wou hoor en waar ons wil sien dat groei vandaan kan kan kom. Ek weet die stabilisering is nodig sodat ons uiteindelik kan voortbou daarop. Op Maria. Lulu, sho. Dit is 'n positief en negatief. Baie dankie dat jy vanmôre saam met ons kom gesels het. Ons tyd is 'n ongelukkige verstreke. Lulu Krugel van PwC. Mensig, ek weet nie of ek moet bly wees of ek moet kwaad wees nie. Kollegas kwaad, dit weet ek. <laughs> nou ja,